Van 'n pampoen van net so bietjie meer as 500 kg tot 'n rekordverpletterende 1.2 ton. Dis nou 1221 kg. Is dit nie aldag dat jy met 'n ware pampoenkampioen kan gesels nie? Ons het gister oor hom gepraat en vandag kry ons die geleentheid om met hierdie man self te kan gesels. Piet Lotz, Suid-Afrika se sogenaamde, nee, ek dink hy is die reuse pampoen koning. Piet, hartlike goeiemôre en baie welkom hier by ons by Goeiemôre, Good Morning. Goeiemôre, Pieter. Daar sy nou, Piet, nou Ek hoop sê julle gou kan my vir my, hoor. toe jy nou vir die eerste keer die skaal sien en hy gaan van 'n 500 na 'n 600 na 700 en skielik eindig hy op 1.2 ton. Hoe het jy gevoel toe jy daardie gewig sien? Pieter, jy's altyd opgewonde, maar ja, die wêreldrekord is ons nou maar in die pylvak, so ons probeer nou vir hom te. Hulle het my verbaas. Ja, mense wonder partykeer wat as, maar mens kan nie op verbrande hout staat maak nie. So ons probeer maar weer vir volgende jaar en ons is klaar besig. Die tuin is klaar reg. Hy gaan nou rus. Ons gaan nou so 'n bietjie 'n breek vat hier oor die wintermaande en dan pak ons hom maar weer aan. Luister, want kyk, 'n ou het natuurlik geen idee wat die gewig is terwyl hy nou daar in die tuin lê as het ware nie. So, wat sou jy sê is die geheim agter so 'n massiewe pampoen? Jy weet, is dit nou regtig net liefde, goeie grond, baie aandag, baie liefde, goeie grond en dies meer? Pieter, nee, ek het al klaar begin. Soos ek sê, my tuin is klaar reg alweer. Grond moet in balans wees, goeie genetika wat ons klaar het in Suid-Afrika, en ek het gesê vir een van die groeiers, gesê ek hier nou werk om weer daar te kom, want daar's baie eksterne faktore wat 'n rol speel. So dit die aandag en voorbereiding, ek gaan baie erg in. Jy moet maar elke dag, 2 dae max, dan moet jy weer daar gaan kyk. Maar dit enige hobby, wat is dit in Afrikaans? Nou vergeet ek, dit is 'n goeie ding. So dit is nou een van myne en dit het nou 'n hele paar jaar terug al, wat 13 jaar terug al begin. Maar soos een van die groot groeiers gesê het, nou sal ek seker by jou moet tips kry. So ek dink ja, daai een is die 6de grootste pampoen wat nog ooit in die wêreld gegroei is. So dit bring nogal 'n eer na mens toe. Nee, jong, daai is dan verseker 'n groot veer in 'n man se hoed. Ek wil net gou, ek weet Ros het ook gister toe wil sy weet, is dit nou presies 'n saadjie van 'n gewone pampoen of is dit nou 'n spesiale saad wat gekweek is deur die jare al of bymekaar gesit is? Want ja, dit is die Atlantic Giant en as jy op Pumpkin Fanatic ingaan en jy tik enige pampoen, soos sê maar die wêreldrekord in, dan skop hy vir jou 'n hele pampoen se stamboom uit. Dit is dieselfde soos met die merino skaap of die Bonsmara stamboek. Jy soos teeling deur die jare wat jy genetika verbeter en als reg kry. Nou dis dieselfde met die pampoene ook. So ek try sekere putte van sekere mense af inkry wat sê maar vinnig groei of 'n dikker selwand het, en dan try hulle kruisbestuif om te kyk, ek kan ons hom nie druk na Piet, dit klink na 'n mond vol. Ek wil daarom net vir jou sê baie dankie en ons mik saam met jou vir daai wêreldrekord, die grootste een in die wêreld. Dankie vir die saamkuier vanoggend. Vir nou gaan ons eers bietjie 'n draai by die veearts maak. So kom ons hoor van een pampoen na een wat sy stert swaai.